Baie bly dat jy weer ingeskakel het op Kruiskyk. My naam is Johan Botha van die Evangelies Gereformeerde Kerk in Pretoria, die ou mooi Pretoria, Wonderboom gemeente, en die program het in my hart begin lewe toe die Here Jesus vir my gesê het in sy woord, het hy gesê, vir die duiwel gesê, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die seun van die mond uitgaan. En so ook vir sy disippels het hy gesê, toe die mense honger gesit het, en die Here gesê het, gee julle vir hulle iets om te eet. So ek is hier en ek wil graag vir jou brood uit die Bybel uitgee. En ek is besig met 'n reeks, een weg tot saligheid. En hierdie weg wys vir jou en vir my hoe om sekerheid van saligheid te kry. En is tweeledig en dit is vir jou wat voor die televisie sit om met jou te praat, heel waarskynlik of jy dink jy toevallig ingeskakel, maar eintlik het jy ingeskakel omdat die Here afspraak het met jou sodat jy sal luister, wat is hierdie weg tot saligheid. En dan natuurlik ook om 'n Bybelstudie aan te bied. As daar dalk iemand is wat sê ek wil graag met ander hierdie waarhede deel, dan kan jy my e-pos na my e-pos toe skryf en ek gaan vir jou die studie gaan ek vir jou gratis aanstuur. So ons praat vandag oor hierdie saak, een weg tot saligheid. En as ek praat oor een weg tot saligheid, dan sien jy seker nou en jy het opgemerk en het miskien het jou geplan gesê, wat sy steetels lê daar? Ek wil juist hierdie steetels gebruik as 'n voorbeeld. Want jy sien, as ek hierdie steetels vat, dan tel ek hierdie steetel op en hierdie sleutel sluit vir my die kerkkantoor se deur oop, se tralie deur oop. En as ek hom nie het nie, kan hierdie ander sleutels lyk vir my omtrent dieselfde, maar dit gaan my nie help om by die kerkkantoor in te kom nie. Daar is een sleutel om by daardie kantoor in te kom. En so is daar een weg tot saligheid. En laasweek het ons met jou gepraat oor die gedagte van roeping, wanneer God my roep, en hoe hy my roep, en wat gebeur as hy my roep, en die oomblik as ek positief reageer op die roepstem van die Here, wat gebeur dan? Dan maak ek 180 grade omdraai. Dit is bekering. Ek draai om, en as ek my bekeer, wat daar? Dan daarna verklaar God my regverdig, met ander woorde, ek is reg met God, en dis 'n wonderlike boodskap, en dit gaan ons volgende week na kyk, om te wys hoe God sekere dinge van my wegvat, en sekere goed vir my gee, sodat ek wat, weergebore kan word. En weer 'n keer, miskien sê ek is nou al moeg daarna, om daarna te luister, 'n paar keer het jy na die boodskappe geluister, en dit is dat mens kan die roeping, bekering, regverdigmaking, wedergeboorte vir mekaar onderskei, maar jy kan dit nie skei van mekaar nie, dis nie 'n proses van 'n jarelange proses, dat ek uiteindelik nou besef, goed, ek is nou weergebore nie. God doen hierdie volmaakte werk. Nou, as ons met jou praat oor bekering, dan is daar baie vrae, wat mense vrae, oor bekering. En ek gaan 4 vrae vra, sodat ons by die antwoorde kan kom oor die vrae wat mense vra rondom bekering. En die eerste vraag wat ek gaan vra is, hoeveel bekerings is daar? Jy sien, want mense raak verward oor hierdie tema en hierdie gedagte, hierdie woord bekering. Nou daar is 2 Ou Testamentiese woorde en ek gaan nou nie die Hebreeuse woorde vir jou aanhaal nie. En dan is daar 3 Griekse woorde wat gewoonlik gebruik word vir hierdie woordjie bekering, en uit hierdie woorde uitvind ons die gedagtes van waaroor gaan hierdie bekering. Nou in die eerste plek is daar so iets soos 'n nasionale bekering. Met ander woorde, dis 'n groep mense wat God mee praat en die Here sê bekeer jou, draai om. 'n Volk wat moet bekeer, soos ons eie ou geliefde ou volkie wat moet omdraai, wat moet bekeer. Daar is so iets en daarom lees ek vir jou in Jona 3 vers 10 wat daar staan. En dit gaan oor die stad Ninive, en God het hulle werke gesien, dat hulle hul bekeer het van hulle verkeerde weg. En toe het God berou gehad oor die onheil, wat hy gesê het, dat hy hulle sou aandoen, en hy het dit nie gedoen nie. Met ander woorde, dis 'n nasionale bekering. Hierdie mense van Ninive het omgedraai, weg van die verkeerde weg, waarop hulle gewandel het. Dan is daar natuurlik die tweede ene is, 'n valse of 'n tydelike bekering. Ek gee vir jou brood uit die Bybel, 2 Petrus 2 vanaf vers 20. Wat vir jou en vir my wys op 'n valse bekering. 2 Petrus 2 vers 20 sê, want as hulle, nadat hulle die kennis van die Here en Saligmaker Jesus Christus die besmettinge van die wêreld ontvlug het, hulle tog weer deur hierdie dinge laat verstrik en oorwin word, dan het vir hulle die laaste erger geword as die eerste. Dan sê 2 Petrus 2 vers 21,
want dit sou vir hulle beter wees as hulle die weg van die geregtigheid nie geken het nie, as dat hulle, nadat hulle die leer ken het, hulle afkeer van die heilige gebod wat aan hulle oorgelewer is. En dan sê vers 20, 2 Petrus 2, vers 22 sê, maar oor hulle het gekom, wat die ware spreekwoord sê, die hond het omgedraai na sy eie uitbraaksel en die gewaste sog om in die modder te rol. So wat sê dit vir my? Dit is 'n valse bekering. Daar is so iets soos valse bekerings van mense wat sê dat hulle tot bekering gekom het, maar hulle lewe spreek nie daarvan nie. So, dan is daar die derde bekering en dit is herhaalde bekerings. Dat God met die mens praat en sê, bekeer jou. En daar praat hy met die kinders van God. Het jy geweet dat die kind van die Here ja, en daarom raak mense verstrengel daarin en sê, nee, ons moet elke dag tot bekering kom. Dis waar. Ek moet my elke dag bekeer van my sondes, want as jy Openbaring gaan lees, in Openbaring 2 vers 5, vers 16, vers 21, vers 22, en Openbaring 3 vers 19, sê die Here aan sy kerk, sy gemeente, bekeer jou. Met ander woorde, draai weg van jou verkeerde sondes af. So, hoeveel bekerings is daar? Ons het nou na 3 gekyk. Maar ek wil hê dat ons, wanneer ons praat oor een weg tot saligheid, is daar 'n bekering tot saligheid, en dit vind ons in 2 Korintiërs 7 vers 10. Brood uit die Bybel uit, en dis 'n baie belangrike gedeelte in die woord van die Here, as ons daarna kyk, in 2 Korintiërs 7 vers 10, waar die Here in sy woord sê, want die droefheid volgens die wil van God werk 'n, luister mooi, 'n onberoulike bekering tot redding, maar die droefheid van die wêreld werk die dood. Dit is 'n bekering tot redding. Met ander woorde, ek het God se stem gehoor. Ek is bedroef oor my sondes. Ek het 180 grade het ek omgedraai. Ek bekeer, en dis hierdie bekering tot saligheid, dat die Here vir jou en vir my sê, dis nodig dat daar so iets in my lewe sal kom, sodat daar 'n verandering in my lewe kom. U ken 2 Korintiërs 7. 5 vers 17, 2 Korintiërs 5 vers 17, wat sê, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, die ou ding het verby gegaan, kyk, alles het nuut geword. Dis hierdie bekering wat God in sy woord van praat. Wat gebeur? Daar's 'n totale verandering in my gedagtes, van hoe ek dink. Daar's 'n totale verandering in my begeertes. Dis hierdie bekering wat God van praat. Ek dink nie meer soos wat ek gedink het, ag, almal gaan maar hemel toe nie. Ek het by 'n punt in my lewe gekom waar ek besef, ek is verlore en ek het 'n nuwe skepsel geword. Die eerste vraag dan, hoeveel bekerings is daar? Verskeie, maar daar is een vir die weg tot saligheid. Dan vra ek die volgende vraag, wat behels hierdie bekering? Miskien kom dit nou bietjie nader na jou toe, en nou kom die woord van die Here en hy gaan met jou praat, en ek sê in die eerste plek, wat behels hierdie bekering? Dit is 'n positiewe reaksie op die roepstem van God. Ek loop nie meer met my rug na die Here toe nie. Bekering beteken, ek draai om en ek kyk die Here, as ek het so kan stel, van aangesig tot aangesig, en die sondes van die verlede is agter my en nie meer voor my nie. Wat behels dit nog? Dit behels 'n diepe oortuiging van sonde. Johannes 16 vers 8, in 'n vorige gedeelte het ons dit met jou behandel, waar die Here sê, wanneer hy kom die Heilige Gees, sal hy die wêreld oortuig van sonde, van geregtigheid en oordeel. So hierdie bekering is 'n diepe oortuiging daarvan, dat ek 'n verlore sondaar is. Dis ware bekering. Restitusie, wat gedoen moet word. Kan jy vir Sagees onthou? Saggeus kom en hy sê, alles wat ek van die mense geneem het, dit sal ek teruggee, hy gaan maak reg. Dit is ware bekering. Spreuke 28 vers 13 sê, hy wat sy oortredinge bedek sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat dit wat? Bely en laat staan sal barmhartigheid vind. Ek is oortuig daarvan, ek is skuldig. Dit behels hierdie bekering. Ek het baie verkeerde dinge gedoen. En ek erken, ek is verlore. Wat behels dit nog? Behels dat ek berou het oor my sonde.
Dit help nie maar net om te sê, o, ek het gesondig en dit is nou nie so erg nie, ek het berou, 'n diepe, diepe berou. En ek sê nie, jy moet mooi luister, ek sê nie almal moet huil nie. Maar weet jy, dit lyk vir my partykeer as mense Jesus aanneem, dat hulle geen berou oor die dinge wat hulle gedoen het nie. Weet jy dat alles wat jy verkeerd gedoen het, het jy teen Jesus gedoen. En as jy nie berou het daaroor nie, dan kan jy nie tot bekering kom nie. Dan sal jy nie omdraai nie. En dan is dit in die laaste plek ook dan 'n wegdraai van my sonde af. Ek het klaar gekry. Ek is klaar met hierdie sonde. Ek is bereid om vir die Here te sê, Here, ek wil hierdie sonde nie meer dien nie. Ek wil nie meer na hierdie plekke toe gaan nie. Ek wil nie meer saam met hierdie vriende wees nie. Ek wil nie meer hierdie dinge doen nie. Ek is klaar daarmee. Ek het my rug totaal op dit gedraai. Ek lees vir jou toe 'n juffrou vir 'n ou seentjie gevra het en vir die seentjie gesê het, luister seentjie, wat beteken bekering? Repentance, dit was 'n Engelse maatjie gewees. En toe sê hierdie seun, hy sê, repentance is being sorry enough to quit. Repentance is to be sorry enough to quit. As jy nie hartseer is en bereid is om te breek met sonde nie, dan wil ek vir jou sê, is daar nie bekering nie. Hoor wat sê Hosea, ek gee vir jou brood uit die Bybel, Hosea 14 vers 2 en vers 3. Hosea 14 vers 2 en 3 gee vir jou en vir my daardie gedagte van dat ek moet omdraai. 'N omdraai, wegdraai van die sonde af. Vers 2 en 3 sê, bekeer jou Israel tot die Here jou God, want jy het gestruikel deur jou ongeregtigheid. Neem woorde met julle en bekeer julle tot die Here. Sê aan hom, vergeef alle ongeregtigheid en neem aan wat goed is, dan sal ons as offerdiere ons lippe aanbied. Dis 'n offer wat ek bring. Dis 'n wegdraai na God toe. Na God wat jou so lief het en vir jou omgee. So wat behels dit? Hierdie paar gedagtes. En dan bring dit by my by nog 'n gedagte van wat dit behels. En dis waar baie mense bietjie vashak. En is waarna ons na mense se lewens kyk. Dit behels dat daar vrug in mense se lewens sal wees. Hoor wat sê Jesus in Matteus 3 vers 8, brood uit die Bybel. Dra dan die vrugte wat by die bekering pas. Sommige mense sê, ek is op die regte pad. Jy kyk na hulle lewe. Hulle lees die Bybel nie, hulle bid nie, hulle getuig nie. Hulle lewe spreek nie daarvan nie, vriende, dan kan so iemand mos nie tot bekering gekom het nie. Iemand het nie weggedraai van sy sonde as daar nie vrug nie. Mense sien dit in jou lewe. Die mense het vir die disippels van Jesus gesê, ons wil Jesus sien. Mense wil sien dat jou lewe verander het. Dis ware bekering. Dit bring my by die volgende vraag. Waarom is bekering belangrik? Is dit dan so belangrik dat ek moet omdraai? Kan God my nie maar net so aanvaar nie? Sonder bekering is daar, luister mooi, geen wedergeboorte nie. As ek nie omdraai nie, kan God nie, en dit gaan die laaste gedagte wees, die laaste boodskap van ons reeks. Die werk van wedergeboorte is iets wat God in my binneste vir my kom doen. God kan dit nie doen as ek nie bekeer nie, want as ek nie bekeer nie, kan ek nie regverdig verklaar word nie, en as ek nie regverdig verklaar word nie, kan ek nie weer gebore word nie. Daarom is bekering so belangrik. Maar, kyk 'n bietjie in die skrif. Hoeveel mense, belangrike mense, het hierdie boodskap van bekering gepreek? Sommige mense, soms sê hulle vir my, weet jy dominee, jy preek net bekering, bekering. Belangrike mense, ek sê nie ek is belangrik nie. Dit is die belangrikste boodskap. Johannes die Doper, Matteus 3 vers 2. Jesus self, Matteus 4 vers 17. Die disippels, toe hulle uitgestuur is, wat het hulle gaan preek? Markus 6 vers 12, bekering. Petrus op Pinksterdag, toe die Heilige Gees uitgestort is, en daardie klomp Jode staan daar voor hom, en hulle kom uit die diaspora, en hulle is allemaal daar, en hy gebruik die geleentheid, die Gees van die Here kom oor hom, en wat sê hy vir hulle? Bekeer julle. Hulle was diep in die hart getref, toe hulle hierdie woord hoor van Petrus, en hulle sê, meneer, wat moet ons doen? Petrus kom en hy sê, bekeer julle, draai om. 'N belangrike man met 'n belangrike boodskap op Pinksterdag, vriende. En dan natuurlik Paulus ook in Handelinge 20 vers 21. En so sal u deur die jare sal u vind. 'N kerk wat staan, 'n kerk wat groei, is 'n kerk wat bekering preek, dat mense moet omdraai en wegdraai van hulle sonde af. Waarom is dit belangrik? Belangrike mense het dit verkondig. Waarom is dit nog belangrik? Dit is
omdat dit God se begeerte is vir elke mens. 2 Petrus 3 vers 9. Die Here vertraag nie die belofte soos hy so sommige dit vertraging ag nie, maar hy is blankmoedig en hy wil nie hê dat sommige mense verlore moet gaan nie, maar dat almal gered moet word. Hy ken die toekoms. Die Here weet, as jy jou vandag nie bekeer nie, en as jy nie bekeer nie, weet God dat daar vir jou 'n vreeslike pad voorlê. En hy weet van die sonde, en hy weet van die ongeregtigheid, en daarom begeer God, want hy het 'n dag bepaal. Brood uit die Bybel, Handelinge 17 vers 30 en vers 31 sê die Here, God het dan die tye van onkunde oorgesien, en verkondig nou aan al die mense oral, dat hulle moet bekeer, omdat hy 'n dag bepaal het, waarop hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel, hoor mooi, deur 'n man wat hy aangestel het, en hy het hiervan aan almal sekerheid gegee, deur hom uit die dode uit op te wek. God sê, hy het 'n dag bepaal. Dis die enigste manier, sê die Here, hoe die mens die hel sal vryspring. Lukas 16 vers 27 tot 30 kan jy maar gaan lees. Hoe kan 'n mens dan, vra jy nou, miskien het die woord jou aangespreek. Hoe kan 'n mens dan tot bekering kom? Romeine 10 vers 13 sê, want elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. En dan kom die vraag, hoe kan hulle hom dan aanroep in wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Sê die woord van die Here. So wat sê die Here? Hoe kan 'n mens tot bekering kom? In die eerste plek hoor ek die waarheid. Ek hoor die waarheid en jy hoor dit vandag. God vir jou sê, draai om. Pinksterdag Handelinge 2 vers 37 was hulle diep in die hart getref toe hulle hierdie waarheid hoor. Ek hoor die waarheid en ek weet dis die waarheid. Ek weet dis die enigste weg. En die volgende plek as ek dit hoor, moet ek dit glo. Romeine 10 vers 14 die A gedeelte. Ek moet dit glo. Handelinge 16 vers 30 en 31 toe Paulus daar in die tronk was, toe vra daardie man bewend kom hy voor hom neervaal en hy sê, "Wat moet ons doen, meneere?" om gered te word, toe sê hy, glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word, glo hierdie waarheid, en dan moet ek die waarheid ontvang, ek moet dit my deel maak. Johannes 14 vers 6 sê Jesus, ek is die weg, ek is die waarheid en ek is die lewe. God roep elke mens om te draai, om tot bekering te kom. God praat ook met jou, ook vandag, om vir jou te sê, ek het jou so lief, ek staan en ek wag vir jou, net om te draai. Jy ken die pad wat jy geloop het, en jy sien wat die sonde aan jou doen, en jy weet nie wat die toekoms is nie, dinge gaan erger raak, en God sê vandag vir jou, daar is een weg, God se weg, draai om. Die Here help vir jou, geef vir jou genade. Skakel my, as jy wil hê, ek moet jou help, saam met jou bid, stuur vir my 'n SMS, ek sal graag vir jou gratis Bybelstudie ook wil stuur, as jy my per e-pos kontak. Baie dankie. Totsiens, tot volgende week.